Ze zien niet de sigaret, maar we zien het. Halleluja, allemaal wat opgevuld is om te weer van die Heere gaat in samenstelling brengen. Ons gaat niks de geest van God verwelkomen in die plek. Als my God de Bijbelse verwarring kon brengen in recht hier die woord, terwijl die volk in hinderlaag nee en allemaal is bezig om een aanval te loodsen, triomfeer die kerk van die Heere. Gaan die Heere saam met my loof en ek gaan vanmorgen die naam van die Heere uitroep en sê dat hy 'n wondergod is. Sal jy hom loof saam met my? Kom ons eer hom met die hande klap. Vergeet 'n paar oomblikke. Ag, broers, te vergeet van die virus, vergeet van al die goed en sê is vanmorgen hier om die Heere te loof. Aan ons mense wat gaan kyk op livestream, ons vra verskoning as die klank dalk nie so goed is nie. Ons sal dit in hierdie komende week uitsorteer, maar baie dankie dat u inskakel op dit en ons verwelkom u saam met ons in een van die grootste Heilige Geesdienste van alle tye, die Sondagoggend. Goeiemôre broers. Dis 'n groot en lieflike naam van Jesus Christus. Dis vanmôre die beste plek om te wees. Die land is in chaos, die wêreld is in chaos. Maar moenie laat dit jou vanmôre afskrik. Bigger than all my problems. Hallelujah. Bigger than all my problems. Bigger than anything. God is bigger than any mountain that I cannot see. Bigger than all my questions. Bigger than all my fears. God is bigger than any mountain that I can ever see. Bigger than all my problems. Bigger than anything. God is bigger than any mountain that I can ever see. Bigger than all my questions. Bigger than all my fears. God is bigger than any mountain that I can ever see. Bigger than all my problems. Bigger than anything. God is bigger than any mountain that I can ever see. Bigger than all my questions. Bigger than all my fears. God is bigger than any mountain that I can ever see. Bigger than all my problems. Bigger than anything. God is bigger than any mountain that I can ever see. Bigger than all my questions. Bigger than all my fears. God is bigger than any mountain that I can ever see. Bigger than all my problems. Bigger than anything. God is bigger than any mountain that I can ever see. Bigger than all my questions. Bigger than all my fears. God is bigger than any mountain that I can ever see. Bigger than all my problems. Bigger than anything.
God is bigger than any mountain that I cannot see. Bigger than all my questions, bigger than all my fears. God is bigger than any mountain that I cannot see. Hallelujah. Ons het die lof en die eer verloor aan die Here. Dit is Jesus se bloed alleen wat hierdie virus gaan afweer. Dit is Jesus se bloed alleen wat enige siekte, enige plaag wat oor jou wil kom, hy gaan dit afweer, want dit is Jesus se bloed alleen. Sing saam met my. Dit is Jesus. Halleluja. Dit is Jesus. Halleluja. Dis die naam van God. Dit is Jesus. Halleluja. Dis die naam van God. Jesus. Dit is Jesus. Halleluja. Dis die naam van God. In Josua 1 vers 9 sê hy, het ek jou nie beveel nie. Wees sterk en volmoed. Wees nie bevrees of verskrik nie. Want die Here jou God is met jou, oral waar jy heen gaan. Hy sê ook in Psalm 91 vers 10, geen onheil sal jou tref nie. Geen plaag naby jou tent kom nie. Dan sê hy in vers 7, al val 1000 aan jou sy, en 10.000 aan jou regterhand, na jou sal dit nie aankom nie. Halleluja, is jy bly vanmôre, dat in Jesus het kan staan, en die bloed van Jesus Christus vir jou te hê, dat dit sal nie na jou aankom. Halleluja, sing die volgende woord saam met my. All hail King Jesus, all hail Emmanuel. Halleluja.
Vir die pyl wat bedags vlieg, vir die pes wat in die donker wandel, vir siekte wat op die middag verwoes nie. Sing saam met my, wees nie bevrees nie, want God is met jou. Amen. Wees nie bevrees nie, want God is met jou. Neem jou se rond nie, want God is jou voor. Ek staan jou en hou aan jou. Doe ondersteunen jou met my rechterhand. Wees nie bevrees nie, want God is met jou. Neem jou se rond nie, want God is jou voor. Ek staan jou en hou aan jou. Doe ondersteunen jou met my rechterhand. Wees nie bevrees nie, want God is met jou. Neem jou se rond nie, want God is jou voor. Ek staan jou en hou aan jou. Doe ondersteunen jou met my rechterhand. Wees nie bevrees nie, want God is met jou. Neem jou se rond nie, want God is jou voor. Ek staan jou en hou aan jou. Doe ondersteunen jou met my rechterhand. Wees nie bevrees nie, want God is met jou. Neem jou se rond nie, want God is jou voor. Ek staan jou en hou aan jou. Ondersteunen jou met my rechterhand. Wees nie bevrees nie, want God is met jou. Neem jou se rond nie, want God is jou voor. Ek staan jou en hou aan jou. Ondersteunen jou met my rechterhand. Halleluja, is daar iemand in die plek van die Here kan loof saam met my? Jy het nou vanmorgen al die reg en al die voorreg om die Here te loof, wat hy is, 'n wondergod. En as jy opgewondenheid het, lê jou hand op jouself en sê self, jy weet die reg kom vanmorgen. God is in beheer. Hy lewe en omdat hy lewe kan geen mag van die hel kan triomfeer. Sal jy dit saam met my doen? Om loof omdat hy koning is. En in hierdie mooi atmosfeer gaan ons luister na ons sanglied. Johan gaan vir ons kom sing. En wat 'n voorreg. Ek het vir hom nou in die bidkamer gesê, hy het 'n voorreg. Die kerk was nooit regtig in Suid-Afrika onder druk nie. Dis nou eintlik die eerste druk wat die kerk nou bietjie kry. En ek weet dit voel snaaks, dit voel te kom op jou maag. Jou ore sing, jou oë fladder, al die goed is te mekaar. Maar hou net moed, ons gaan nou regkom. Jy gaan nou sien, jy gaan nou in die lyn kom en die Here gaan sê, Johan, kom sê ons met jou die. Amen.
to the one who died for me. I want to live and tell the story of the man from Calvary. I want my hands to fold and pray to the Lord every day. Oh, the glory. Oh, the glory. I want my life to bring glory to God. The heart so warm and tender that His love can shine through. I want to be part of that splendor of what the Lord can do. In a world that's so dark, I want to shine like a star. Oh, the glory. Oh, the glory. I want my life to bring glory to God. I want to stand out like a mountain when I tell about His love, then fall down beneath the fountain that flows from above, and lift up the cross to the dying and the lost. Oh, the glory. Oh, the glory. I want my life to bring glory to God. Oh, the glory. Oh, the glory. I want my life to bring glory to God. Oh, the glory. Oh, the glory. I want my life to bring glory to God. Oh, the glory. Oh, the glory. I want my life to bring glory to God. Glory.
Johan, baie dankie vir daardie kosbare lied. Prys die Here. Daai lied is nie in 2020 geskryf nie. Hy is baie jare terug geskryf, maar hy het in 2020 groter krag as ooit. Baie dankie Johan vir daardie kosbare lied. Mag die Here dit seën aan elke hart. Ek gaan vra dat u die woord van die Here oopmaak by twee gedeeltes, en wel die eerste een by Handelinge, die tweede hoofstuk. Handelinge hoofstuk 2, die eerste tot en met die derde vers, of die vierde vers. Handelinge 2, vanaf die eerste tot en met die vierde vers. En dan uit die profeet Hosea, die 7de hoofstuk, gaan u die 8ste en die 9de vers saam met my lees. Ek gaan dit vir u lees, en dan gaan ek dit ook vanuit die Amplified vir u lees. En as nie Amplified het nie, kry jy Amplified. En ek weet dat reg oor die wêreld, Handelinge, the Book of Acts, tweede hoofstuk, eerste tot en met die vierde vers, en dan die boek Hosea, die 7de hoofstuk. En as jy saam met my God glo vir die grootste deurbraak ooit, dan kan jy die hand waai. Ons het al deur baie storms gekom, en ek weet baie vra, waar is die Here? Hy is in die storm. Baie is deur die vuurwind, almal vra, waar is die Here? In die vuurwind. En hy wag vir jou en my. Maar God wag nie vir 'n kerk met 'n panic attack nie. Hy wag vir een. Dis so, ek voel net soos jy dit voel. Ek het vir my vrou gister het ek vir my vrou gesê, ek dink ons moet die stompkies vat daar in die kombuis aan een kant skuif, en dan moet ons net gaan sit en begin lag. Begin lag, omdat die woord van die Here sê, ek bring 'n Babelse verwarring in hierdie wêreld. Mense gaan aan hulle harte beswyk, en al hierdie ernstige goed. En ek weet dat reg oor die wêreld vanmôre gaan manne preek oor die virus. Ek gaan preek oor die krag van God. Handelinge die tweede hoofstuk, en ek gaan vra dat u uit agting en eerbied vir die woord van my God gaan staan saam met my. Handelinge die tweede hoofstuk vanaf die eerste tot en met die vierde vers. En toe die dag van die Pinksterfees aangebreek het, was hulle almal eendragtig by mekaar. En daar kom skielik uit die hemel 'n geluid soos van 'n geweldige rukwind,
En dit het die hele huis gevul waar hulle gesit het. Toe is deur hulle tonge gesien soos van vuur, wat hulle self verdeel en op elkeen van hulle gaan sit. Is jy reg vir daai ondervinding? Ek wil net hê jy moet vinnig weet, die klimaat is reg. Die angs is reg, die vrees is reg, die paniek is reg, die toegee is reg. Is u reg vir die ondervinding waar die gees van God, vir jare het ons gepraat oor die Heilige Gees, ons het gepraat van die Heilige Gees, en ons het sy vuur eenkant gelaat, en die beste van alles is die vuur land nie op hulle skouers nie, hy land op hulle hoofde. Daar kom 'n renewal of your mind. Ekskuus, ek moet seker verder lees, né? En hulle is almal vervul, toe is deur hulle tonge gesien soos van vuur wat hulle self verdeel en op elkeen van hulle gaan sit. Sit is nie staan nie. Sit beteken ek maak my klaar vir 'n baie lang kuier. Staan is wat vrouens doen as jy klaar huisbesoek gedoen het en die suster staan by die kar en groet. Dis staan. Maar sit beteken ons gaan nog 'n rukkie bly. En die tonge van vuur het gaan sit. Sê dit vir die een net langs jou. Ek moet nou seker nie sê loop nie, maar jy moet net iets doen. Sê die tonge van vuur het gaan sit op elkeen. En hulle is almal vervul met die Heilige Gees en het begin spreek in ander tale, soos die Gees aan hulle gegee het om uit te spreek. And when the day of Pentecost had fully come, they were all assembled together in one place, when suddenly there came a sound from heaven, like the rushing of a violent tempest blast, and it filled the whole house in which they were sitting, and there appeared to them tongues resembling fire, which were separated and distributed, and which settled on each one of them, and they were all filled, diffused throughout their souls with the Holy Spirit, and began to speak in other different foreign languages, tongues, as the Spirit kept giving them clear and loud expression in each tongue and appropriate words. Hosea, die 7de hoofstuk, die 8de en die 9de vers. Ephraim, wat beteken 2 keer geseënde. Hy vermeng hom met die volke. Ephraim is 'n roosterkoek wat nie omgekeer is nie. Vreemdes verteer sy krag en hy bemerk dit nie. Ook is grysheid oor hom uitgesprei en hy weet dit. Amplified sê so 'n bietjie anders, maar ek wil daar by die Afrikaans bly, grysheid, met ander woorde, skemer is oor hom uitgesprei. Ephraim mixes himself among the people, courting the favor of first one country, then another. Ephraim is a cake not turned. Strangers have devoured his strength, and he knows it not. Yes, grey hairs are sprinkled here and there upon him, and he does not know it. Tot sover. Sê vir die een langs jou, hier kom vir jou en vir my vanmôre 'n ondervinding uit die krag van God. Ek wil aan die Here vanmôre al die eer gee. Baie welkom aan elkeen vanmôre. En ek wil aan die Here al die eer gee, omdat ek weet dat my God het 'n plan. En kind van die Here, 'n plan van 'n aanbreek van 'n nuwe tydvak. Die aanbreek van 'n oorwinning, 'n tyd wat gaan kom waarin die krag van God manne en vroue gaan oprig. En ek wil hê dat u moet vanmôre net 'n paar dinge hoor en ek gaan dit vir u sê. En die Gees van die Here begin met my praat oor Ephraim en oor die woorde. Hy vermeng hom. En kind van die Here, dit was in 'n oomblik terwyl dat die Gees van die Here met my praat en ek kyk na al hierdie goed en ek hoor die vrees. Ek hoor die paniek. Ek hoor daardie ijskoue gevoel. Pastoor, wat gaan ons maak? Ek gaan jou vanmôre met 'n boodskap wêreld. En die woord van God gebruik 3 woorde. Hy vermeng hom. Ek dink van God, hoe die Gees van die Here met my praat oor hy vermeng hom. En toe besef ek dat die probleem met vermeng
bestanddelehede is later so te mekaar, dat jy niks van die ander kan onderskei nie. En my God sê vanmôre, dat binne in die vermenging was daar die vestiging van 'n roosterkoek, en toe die gees van God met my praat, te spring daar al opgewondenheid in, want jy sien broer en suster, die druk waaronder die kerk staan nou, ek gaan 'n draai beteken, en die gees van die Here sê vir my, hy vermengel met die volke, hy flankeer met die volke, hy courtship met die volke, hy aanvaar hulle doen en late, hy aanvaar hulle maniere, en dit is ingemeng, ingeweef in dit wat vir ons kosbaar was, en my God sê, dit mag nie so wees nie, okay. En toe praat die Here met my, en dis toe hy met my praat, nou ek is redelik opgewonde, broer en suster, ongeag al die spanning wat daar moet wees. Hy sê vir my, indien jy jou begin om met iets te meng, as iets begin meng, dan vind jy later uit dat die dinge so met mekaar, die mekaar is, dat dit nie die een van die ander onderskei kan word nie. En my God sê, ek gaan iets bring, wat 'n onderskeiding gaan maak tussen die egte en die onegte. En ek het gewonder, Here, in hierdie vermenging, hoe gaan U dit regkry? Om binne in hierdie vermenging, broer Johnny Ashburn, hoe gaan hy binne in hierdie vermenging 'n nuwe ding op die voorgrond kry? En hy sê vir my die geheim vanmôre, ek gaan hom by vuur bring, want tot in hierdie dag was die roos van God gebly, en die ander kant het in die wêreld gebly. En toe sê hy vir my, daarom spreek ek in Handelinge 2 van 4, en daar wag 'n uitstorting van die Heilige Gees, en daar is 'n beweging van God se heerlikheid, wat die hel in beroering gaan bring. Ek wil iets sê vanmôre, en ek sê dit nie omdat ek dink ek is slim nie, maar ek dink as die hel vir hom een probleem gemaak het hy dit vir hom in die laaste week gemaak. Want my God het nie duisende nodig nie. Hy het enkel man en vroue with a suddenly experience, and it will turn the whole world upside down. Hy sê vir my, ek moet gaan kyk na die roosterkoek. Hy sê die probleem is, Ephraim is 'n roosterkoek wat nie omgekeer is nie. Want jy sien broer en suster, terwyl ek flankeer met die wêreld, moet ek twee kante hê. Ek moet, as ek by die kerk kom, is ek prim en proper, en ek sing glory, glory, hallelujah. En dat is mooi, en dit hoort so. Maar as ek in die wêreld kom, dan sit en ek ook die boerery, so sit so. Met ander woorde, ek pas by elke een, pas ek in. En my God sê, in hierdie de mekaar wat ek wil hê moet dit vanmôre weet, dat die wat hier is vanmôre, het al van 7:15 begin inkom. Met ander woorde, God gaan 'n paar roosterkoeke vanmôre draai. Hy gaan die ander kant ook met die vuur van die Heilige Gees 'n aanraking bring. Ek wil hê jy moet dit vanmôre weet. Jy's klaar, dit word geseën. Ephraim, jy's klaar, dit word geseën. Ons moet net een saak regkry, en dit is, ek moet die deel wat in die wêreld is, moet ek ook onderwerp aan die deel wat by my is. Sal ek die Here loof saam met my? Oh, what a mighty God we serve! Terwyl hy omgekeerde roosterkoek is. Nou broer en suster, min kan my iets vertel van brood en daai goed. Ek kan daai goed bak hoor. Glo my, ek kan. Ek het groot geword met roosterkoeke en plaatkoeke. Ek het groot geword met daai goed. En daar's niks so soos 'n plaatkoek wat net een kant gebrand is, jy hom so byt. Daai deeg. Sien dan. En terwyl hy in daai toestand is van 'n omgekeerde roosterkoek, toe maak 'n parasiet hom tuis op sy lewe. Wil jy moet mooi hoor, 'n parasiet hou nie van hitte nie. 'n parasiet hou glad nie van hitte nie. Hy gaan dood. Hulle sê vir my dat die gevaarlikste temperatuur is lou.
Hy sê dis waar die parasiete en al hierdie kieme en goed begin aanteel. Hy sê gaan jou eerder frits of gaan jou eerder kook. Hy hou nie van hitte nie. En die verskil vanmôre is, jy bak nie roosterkoeke op ys nie. Jy maak die vuur warm. Het my God sê in die toestand waarin Efraim was, het daar ongelukkig 'n paar parasiete op sy lewe kom plek kry. En hy het hom begin mat maak en tuis maak. En daarom is grysheid oor hom gesprei. En hy weet nie van hierdie goed nie. En toe verstaan ek Handelinge 2, waar hy sê, die Here is gehoor, 'n magtige geluid van 'n rukwind. En ek weet dat 'n wind in die vermoë om mistigheid weg te waai. Hy gaan die grysheid wegwaai. Hy gaan jou weer laat sien. Hy dan stuur hy 'n vuur wat jou weer nie gaan brand. Hy gaan jou gaar maak. En die krag van God is daar iemand in hierdie plek vanmôre wat die Here kan loof. Ek verwag 'n uitstorting uit die krag van God. Daai dooie, nikszeggende ou kerkies wat vanmôre wegkry, wil ek jou vanmôre sê, ek gaan nie retireer nie. Al staan ek op die straathoek, al doen ek wat, maar my God het in sy woord gesê, dat grysheid is oor hom uitgesprei, en vreemdes verteer sy krag, en hy weet dit nie. Ek het groot geword in die platteland, ek het groot geword met baie goed, en ek weet wat dit was om voelend te kou, lang voordat daar Vicks bubblegums was, ons het in die boom gepluk, maar weet jy dat voelend is 'n parasiet, en die probleem met 'n parasiet is 'n baie onnoosel plant. Hy dink omdat hy floreer. Want as jy na hom kyk, sy blare is groener as die boom se. En hy's ruiger as die boom. En dan sit hy sy worteltjies binne in daai bome. En hy begin teer op daai gasheer. En die boom word sy gasheer. En die oomblik wanneer hierdie boom, hy homself gevestig het op hierdie boom, dan begin hy stelselmatig oorneem. En dan begin jy agterkom dat die punte van die blare begin doodraak. En later as jy weer daar verbykom, dan sien jy die boom lyk nie so goed nie. Want hy het nie 'n berekening gehou dat daai ou saadjie wat op sy stammetjie afgevee was 'n paar maande gelede, hy gaan die invloed hê waar hy nou is nie. En my God sê vanmôre vir my, ek moet my kerk omdraai vanmôre. Ek moet die roosterkoek draai vanmôre. Ek moet die roukant op die vuur kry. Want daarin lê die wurm se eiers. En daarin lê die parasiet sy tentakels. En my God sê vanmôre, ek gaan dit my kerk draai. Ek gaan hom op my vuur van my Heilige Gees kry. Ek gaan ek gaan vanmôre, ek gaan dit my Gees gee. Ek gaan my majesteit gee. Ek wil met vanmôre teken van die Here, 'n God van krag beloof, en dat jy sal deurbreek, en dat jy die oorwinning sal behaal. There is an anointing awaiting you. Maar jy moet vanmôre sê, my God, draai my. Laat ek met die vuurkool van die altaar, en dan raak ek om, sal jy omloop saam met my vlokke aan. Sê vir my, hy sê vir my, hy's bereid om een deel te onderwerp aan die begeertes van die wêreld, praat van die roosterkoek, en die ander deel sal ek Sondag voorhou. En my God sê, lank genoeg was my kerk verlam, parasiete het op jou kom lê. Jy moet mooi luister, kind van God. Bekommernis is 'n parasiet. God het gesê, jy moenie vrees nie. Die parasiet sê, wat gaan jy maak? Hy sê nie vir jy moet bang wees nie, hy sê vir jou, wat gaan jy maak? En as jy met die parasiet in gesprek voer, gaan jy die argument verloor. Hoor mooi. Jaag die ding met die veragting wat dit verdien. En hy sê vir my iets kosbaar. Hy sê die probleem met Efraim
Alhoewel hy al die seën van God gehad het, vermeng hy hom met die volke. Hy vermeng hom met hulle maniere. Hulle vermeng hom met hulle tipe van geloof. En ek wil hê dat jy moet weet, dit is seker die week van die meeste profesieë wat uitgegaan het, en dan wil ek ook vir jou vanmôre sê, as jy hom klaar geluister het, dan weet jy nie waar is jy nou nie. Daarom wil ek vir jou sê, gaan eerder terug na die woord, die woord. As jy baie profeseë kry, gaan lees sommer Psalm 91, hou jou Bybel daar oop, memoriseer hom, van die eerste tot die laaste vers, en sê vir jouself self, die woord van die Here verklaar, hy wat in die skuilplek van die Allerhoogste sit, sal vernag in die skaduwee van die Almagtige. En dan draai jy om, dan sê jy, soos sit nie gesê, al val daar 1000 aan jou sy en 10.000 aan jou regterhand, dit sal na jou toe nie aankom nie. Jy hoef nie te vrees van die pes wat op die minnig verwoes nie. Jy hoef nie weg te hardloop nie. Jy hoef nie op bang te word nie. Jy hoef nie te vrees nie. Hy sê, omdat hy my naam lief het, en daarom sal ek hom beskerm. Omdat hy my naam lief het, sal ek hom beskerm. Omdat ek sal hom red. Omdat hy my lief het, sê God, en daarom sal ek hom red. Ek sal hom beskerm, omdat hy my naam ken. Hy sal my aanroep en ek sal hom verhoor. In die nood sal ek by hom wees. Ek sal hom uitred. Ek sal eer aan hom gee. Met lente van dae sal ek hom versadig. En ek sal hom my heil laat sien. En dat iemand in die plek vanmôre kan op Shabbat en die Bedaya. En God wat vanmôre sê, ek begin met die draai van die roosterkoek. I will not change the fire. I will change the position of the cake. Mooi. Hy sê, ek gaan nie die vuur verander nie. Hy sê, ek gaan die posisie van die roosterkoek verander. Kom roosterkoekie. Kom. Kyk vir my. God gaan nie die vuur verander nie. Hoor nou wat ek sê. Jy kan terugval, jy kan so kind wees soos 10. Al wat gaan gebeur, die hitte gaan nog steeds dieselfde bly. Dis net ek wat wegstaan. My God sê, ek moet vir die roosterkoeke vanmôre, en moet dit asseblief nie diskriminerend of afbreekend sê nie, maar ek wil jy moet vanmôre, dankie, ek weet, dit klink al komies, maar ek wil vanmôre vir die klomp roosterkoeke wat voor my sit sê, en ek praat met myself, maak jou gereed vir die grootste draai in jou lewe. Maak vir jou gereed. En my God gaan jou sommer met sy vingerpunte vat en hy gaan jou omdraai. Hy bring die roukamp met sy vuur in werking. Hy is nie so bekommerd oor die parasiet nie, want daai ding gaan 'n pad vat. En broeder en suster, op night airs gaan hy haar gloop. En my God sê vanmôre, en dat die oorwinning behoort aan my kerk. En geen mag van die hel, ek gaan dit stil maak nie. Jy gaan nie retireer nie. Jy gaan nie vrees nie. Jy gaan nie val nie. Jy gaan hoor. Ek gaan saam met jou wees. Hy sê, omdat jy my naam vrees, omdat jy my lief het, daarom sal ek jou uitred. Halleluja. Dan op 'n Shabbat toe benga. Halleluja. Net met jou oë sal jy dit sien. Net met jou oë sal jy dit aanskou. Die vergelding van die goddelose sien. Want U Here is my toevlug. Die Allerhoogste het in jou beskutting gemaak. Geen onder sal jou tref nie. En geen plaag naby jou tent kom nie. Kan nie onthou wat 'n prediker dit was nie. Hy is met hospitaalbesoek en van ons predikers toe ons nou nog begin het. Kort nadat die Here ons geroep het, was ons baie dom. Hulle het slim geword so met die jare, maar toe die Here ons geroep het, so 36 jaar terug, jy was dom.
Ons het nie geweet wat beteken quarantaine nie. So ken ek 'n pastoor, ek wil nie sy naam onthou nie, of ek het van hom gelees. Hy beland in 'n afgeseelde kamer by die hospitaal. Geskok, kyk die manne met die wit jasse, die dik brille, die groot helmets hulle aan en sê vir hom, "You're not supposed to be in here. This is a very critical situation. You're gonna die." Hy sê, "I'm sorry. I didn't know it's a critical situation." Hy sê, "What must I do?" Hy sê, "You must not go out now. You are under quarantine." En so 2-3 ure later sien hulle, maar die ouens nou meer lewendig as ooit. Hulle sê vir hom, hulle toets hom, hulle sê, maar daar's geen probleem in hom nie. Hulle sê, hulle kan dit nie verstaan nie, hulle kan dit nie verstaan nie. En hulle vat toe 'n smeer van die virus. En hulle sê vir hom, "We just want to test you to find out what is the secret in your life." Hy sê, I trust in God." See, no, but you don't understand. This is a very high contagious sickness. Hy's nou in 'n welkom. Hy steek sy hand so uit en hy sê so. Dink op hom. En almal staan en kyk so onder die mikroskoop. En hulle sien toe daai ding sy vel raak te vrekkie. En elke keer wanneer daar 'n krisis kom, dan onthou ek die Here het gesê, "Geen onheil sal jou tref en geen plaag naby jou tent kom nie. Want hy het sy engele aangaande jou bevel gegee om jou te bewaar op al jou weë. Hulle sal jou op die hande dra sodat jou voet teen geen klip stamp nie. Op die leeu en die adder sal jy trap, die jong leeu en die slang vertrap. Omdat hy my liefhet, sê God, kursief gedruk, sê God. Hy roep die drie eenheid as waarborg. Daarom sal ek hom red, ek sal hom beskerm, omdat hy my naam ken. Kyk is sy naam. As daai leraar waar hy is, skielik wegdoen met Jesus, en hy begin met Yahweh, en met Wahweh, en met al die wees wat daar is, dan sê jy, tot ziens, ek gaan. Wat hulle sê in die Afrikaans, sê die engel van die Here vir Maria, en julle moet hom Jesus noem. Want dit is hy. Gebore met die oogmerk na 'n val. Wat vir jou die opstanding waarborg. Kan ek jou vanmorgen sê, kind van God, ek kan jou vanmorgen alles een kant toestoot en sê, Here, ek staan vanmorgen voor u, draai my, laat ek met die volle vuur van God se gees in aanraking kom. Ek kan jou loof saam met my. Ek kan hom maar loof, ons sal nou aangaan, ek kan hom maar loof. Een parasiet is 'n slegte. Hy betaal nie vir sy verblyf nie. Hy sit daar op hy tak en hy suig al die lewe uit jou uit. En jy verstaan nie hoekom is ek so gedaan. Doen inspeksie. Jou hande eenmaal so opgesteek het en jy staan nou so. As jy nou so staan van vandag af is alright. Maar as jy eenmaal so gestaan het en jy staan nou so. You're busy losing me. Pak hom by sy wortels en pluk hom uit wortel en tak en sê vir hom, kom aan parasiet. 'n Parasiet is twee organismes. Vir 'n parasiet om te bestaan moet hy 'n gasheer hê. 'n gasheer is gewoonlik in die geval so dom, hy kom nie agter dat sy kragte word gedreineer voor dit te laat is. 'n Parasiet gee nie om wat is jou uiteinde nie. Hy gee nie eers om wat is sy uiteinde nie. Maar al wat hy beplan is, ek gaan jou doodmaak. Al vat dit my jare, maar ek gaan jou doodmaak.
En dis toe iemand vir my in hierdie week, en dis die enigste ding wat ek wil sê, toe iemand vir my sê, hierdie ding gaan ons dood, toe sê ek nie, hy gaan nie. Hy sê, weet jy wat gaan jou dood maak? Paniek. Paniek. Ek kom uit 'n ander era uit, broer en suster, ons was geleer, jy paniek nie, wanneer die dreiging kom nie. Want dis dan, wanneer jy met jou kale hande, stote in die aarde grou, dat hulle later dink jy's met 'n back actor daar gegrou. Ek het 'n oom geken, uit vir die poskantoor gewerk, hy was 'n redelike senior beampte by die poskantoor, ek praat van redelik senior. Was ons nog in die grensoorlog betrokke in Angola, en hy moet dan na Katima toe gaan, om te gaan kyk na 'n nuwe poskantoortjie, poskantoor wat hulle daar gaan oprig, en in daai tyd is daar 'n aanval vir mortiere, maar hy was oorgewig. Nou 'n loopgraaf is net so breed. Want die meeste van ons oudjies daai tyd was maar redelik skraal. Jy het in smal loopgrawe gepas. Die ander dag toe ons oproep Potchefstroom, ons staan daar en ek sien, ek kan nie glo, dis manne wat na my in die weermag was, en ek kyk hulle so, hulle kom op looprame met wielietjies. Die ander een kom met 'n trolley landsom, met 'n suurstofbottel, en ek het simpatie met hulle, maar jy moet net hoor wat ek sê. En nou hoor ek die een vertel vir die ander een, wat 'n vleeslike veldslaap hy behaal, en ek kyk om sy tog Here, dit kan ons nie daar wees. Daarom sê ek 'n bietjie trots in jou oor wees. En ek sê, wil jy dat ek was saam met my die dag? En ek stap so by hom, by die ou vir my, ek sê vir hom, julle moet nie te veel praat nie meer. Want hulle luister ons af. Maar almal van ons wat so groot praat, gaan hulle in gerig bring oor daai ding. Joepstil. Maar so kom dan op Kleinhans, bo by die grens, en daar's 'n aanval. En hy sê, wat moet ek doen? En iemand skree, duik vir die loopgraaf. En hy hardloop en hy dink, maar toe pas hy nie in die loopgraaf. Nou lag hy agterna. Hy sê, nou sit ek vas, my kop onder, my voete hierbo. Jy sien, broer en suster, die probleem is die kerk dink ek kan wegkry terwyl God jou op die voorgrond lê. En al wat die wêreld sien is voete. Is voete. En nou sê die Gees van die Here vir my, 'n parasiet is daardie organisme wat in of op 'n gasheer deur of lewe. 'n Gasheer is hy wat bereid is om huisvesting te verleen aan die parasiet. Hy haal sy voedsel daaruit, dit is tot nadeel van die gasheer, en dikwels kom die gasheer nie eens agter dat sy lewe uit hom gedreineer word nie. Die dood is uiteindelik die gevolg hiervan. Alles het begin by 'n eenvoudige vermenging. Jou kragteloosheid het begin by 'n vermenging. Die oomblik toe ek God se woord vat en ek meng hom met aanvaarding, toe beland ek in die moeilikheid. Hy het gesê, vrees nie. Toe sê ons, ek is nie bang nie, maar die Here het ons verstand gegee. Ek sal dit vanmiddag vir jou stuur per SMS. Al in die Bybel wat ek lees, dat waarvoor hy ons verstand gegee het, sê die Nuwe Testament, is om Jesus Christus as die Seun van God te ken. Dis al hoe ek verstand het. Pastoor, moet ek onverskillig wees, moenie dinge sê wat ek nie gesê het nie, ek kan u nie daar vat nie, die Here het my anderste gevat, die Here het my totaal anderste, die Here het vir my by 'n stadium, het hy vir my gesê, sien jy daai op jou kaart, toe met 'n Kaap toe ry, met die Kaap gaan preek, toe ry daai sê die Here vir my, as jy dan kyk, dan sê jy vir jouself, staan vir enough. As jy draai dit om, die finiese stafie daarbo staan vir finish. Maar die hieronder is enough to trust God. Die F daarbo staan vir finish with your faith. Want as hy daar lê, dan weet ek dan nog 800 kilos doen. Maar as hy onder lê, moet die geestes oog hê. Ek het nog nooit gesien dat 'n Renault 9 deur engele gedra word nie. Maar dit op 'n ander dag. En nou sê die Gees van die Here vir my, en ek gaan my hart son klaar te maak. Hy sê vir my, alles het begin by 'n eenvoudige vermenging,
en die weiering om omgedraai te word. Ek weier om te draai. Niemand gaan vir my iets sê nie. As die Here het gesê vir die pastoor en die Here het vir die pastoor gesê, ek het vir jou niks. Ek het 'n paar uur op die Here gewaag vir dit wat die Here my vanmôre gee. Met ander woorde, ek het die volste vertroue dat elkeen wat vanmôre in hierdie gebou sit, wat oor daardie rekenaar, oor daardie kamera na hierdie diens kyk, het God 'n afspraak en hy sê ek gaan jou omdraai in hierdie week. Ek kom nie met 'n profesie van ek het langs die pad gery nie, en miskien is dit so, dis reg so. As jy dit wil vat dit, maar ek gaan nie. My God se woord sê, tel op, onderskei dit. Ek gaan toets die gees. En ek wil hê dat jy moet vanmôre weet, my God se gees het vir my gesê, ek hoef nie te vrees vir die pes op die middag nie. Hy sê, as jy vandag nie weier om omgedraai te word nie, dan wil ek hê, moet jy weet vanmôre, dat toe my God se gees met my praat, en dan wil ek vir jou vanmôre sê, jy's by 'n doodloopstraat met jou opinie. Jy gaan vanmôre omdraai. God vat jou vuur toe. He's going to baptize you with the Holy Spirit and with fire. En wanneer die vuur op jou kom, gaan daar geen stukkie rou deeg in jou gees oorwees nie. En as jy vanmôre sê, my God, vanmôre eer ek U, dan loof U die Here saam met my. Kan ek jou vra met nie 'n oomblik te verloor in die Here? Net warm brood versprei 'n reuk. My ma is nou al redelik in haar 80. En vanaf ek kan onthou dat ons in Pretoria ingetrek het, begin al die eet elke maandagmôre. En miskien kyk hulle, miskien kyk my broer na, en hy gaan dan vertel wat ek gesê het. Maar die probleem toe my pa die huis gekoop het in Pretoria, by Norregloed, by die Hadimiller Sirkel, was daar nog nie 'n supermark aan die ander kant, dit was veld. Toe koop 'n besigheidsman die plek en hy bou 'n groot winkelkompleks. En dan sien ek haar nog sit daar by die kombuistafel. Ons het nog 'n kombuistafel gehad. Ek weet nie maar ons het nog by die kombuis geëet. So op die tafel, gelag om die kombuis, gelag om te soos die woester sous in die kombuis. Dan hoor ek dan sit sy daai, sy kon nooit brood reguit sny nie. Sy begin bo so en onder so. En dan vat sy daai brood, dan sê sy, julle moet maar eet my kinders, want mami gaan maandag bietjie eet. Dan lag ons maar net onder ons, want ons weet, die wind moet net nie verkeerd van maandagmôre dan, want superramp bank hulle eie brood. En dan met die wind 'n manier. Nou sy staan haar lewe lank al vroeg op, dan vee sy haar stoep en haar paadjie. Dis die paadjie na die tuinhekkie toe en haar stoep. Sy het die ander dag vir my gesê, sy het dit nou gelos, maar sy het so, ek dink vir 2 dae gelos, toe vind sy uit nie, was te veel blare op haar paadjie. En dan maandagmôre stap ons skool toe. Dan is daar so lig depressie. En is nie lank nie. Dan draai daai wind. Dan is daai verskriklike superramp. Die oorsaak van menige gevaalde dieete. Dan draai hy, dan waai hy na Vrystraat 114 toe. En dan reik sy daai brood. Dan kan sy nie wag dat ons by die huis kom nie, want ons gaan die brood gaan koop. Dan sy sê, ek sal weer volgende week probeer. Deeg reik net daar in die skottel. Maar warm roosterbrood reik jy ver. Pastoor, sê jy vir my en dat ons sit nou, nee, ek vra net,
Ryk hulle jou nog as jy instaan. Jy bak nie roosterkoeke op ysblokkies nie. En ek sê, hy sê in Handelinge 2, begin die Heilige Gees se manifestasie met 2 komponente. Eerste is wind. Hy waai die reuk van God se heerlikheid in. Hy waai die grysheid wat die vyand oor jou uitgesprei het, weg. En die tweede ding daaraan weet hy, ek moet die roosterkoek nou reg kry, want ek kan al nie rou los aan die ander kant nie, want daai parasiet wat hier oorkom van soeterhand af gaan weer sy tentakels in die deeg insteek. En hy kom en hy sê die tweede manifestasie van die Heilige Gees was, en daar het gekom 4 tonge wat hulle self verdeel. En hy gaan sit reg op elkeen se hoof. En hy bak die bedryf hier binne wat jou grootste vyand is, maak hy gaar. Dat jy binne in jou krisis God se antwoord sien. Dat jy binne in jou krisis God se heerlikheid sien. Wil jy vanmorgen met jouself verslag praat en vir jouself sê self, ek weet wat is die probleem. Ek is te gemakkelijk op die roukant en op die oorgaarkant. Vanmorgen rapporteer ek hier, draai hier die rooster om vanmorgen. Sal jy dit saam met my doen? Pastoor, maar weet jy nie wat gaan in die wêreld aan nie? Kom, ek wil vir jou vanmorgen sê, die wêreld weet nog nie. Wat stel ons vanmorgen nie? Daar gaan 'n vars gebak reuk, gaan buite toe gaan. En daar gaan 'n vars roosterkoek reuk, wat warm gebak is oor die hitte van God se heerlikheid, gaan uitbeweeg. En as jy vanmorgen die Here wil loof, en dan doen jy dit vir 'n paar oomblikke, vergeet van 'n minuut of 2 of 3. Loof die Here, as jy voel ek ons spring jy. As jy vanmorgen baar toe jy was sê, Here vanmorgen, dan kyk U, dat die grysheid neem die wyk, die rouheid verander God in gaarheid. Wat? Ek weet, as pastore wat vanmorgen ken. Welkom my broers. Ek wil vir jou sê vanmorgen, die recept vir herstel, laat toe dat God jou omkeer. Laat toe dat God jou omkeer. Met die omkeer kom die bitterheid uit, die onvergewensgesindheid, die nei, die haat, die agterdog, dit val net. En as jy vanmorgen sê, ja, hier is ek, nou is ons 1 op 1. Jy is nou 1 op 1 met die Here, sê ja, hier is ek. Draai hier die roosterkoek om, bring hom in kontak met die krag van God. Bring hom in kontak. Ek gaan die Here nou vir jou aankom, sit van die koorvers weer, all the glory. Al wat jy vir my sê. En terwyl ek dit sê, gaan jy sê, all the glory, all my life, all my life. Vanmorgen, broer, jy kan nie na skat kyk nie, los haar uit. Skat, jy kan ook nie na hom kyk nie, los hom uit, dis jy en die Here nou. Jy wil nie met hom sing soos wat jy het nie eers vanmorgen gesing het nie. All the glory. All the glory. All the glory. Sy hoef wil hy staan, terwyl hy dit sing, is welkom om te staan. Maar ek wil jy moet hoor, lang genoeg ek self in die weekie gelei. Dis wat jou kwaad maak, as hulle jou nie raak sien nie. Dis wat jou kwaad maak, as hulle voel, jy het hulle gemisbruik, of gemishaag, of gemis iets. Dis wat jy die weekie vir jouself gegaan het. Laat hy God behaag, Johannes asseblief sing. Pastoor, ek sal graag net 'n woord ook wil lees as ek hom klaar gesing het. As julle my sal vergun.
Voordat ek dit lees, wil ek vir u sê, ek het dit al meer as 'n week, eintlik vandag presies 'n week terug, wat ek die skrif gekry het, by iemand wat nie eers in die dorp bly nie. En iemand wat nogal baie na my is. En toe gisteraand, toe herinner die Here se Gees my daaraan dat ek moet die skrif lees. En ek wil vir u sê, ek gaan dit nou vir u lees en klaar gesing het. Hierdie woord van vanmôre maak vir my meer sin as ooit van tevore. Ek sal vir u daai skrif lees en dan gaan u ook verstaan, want ek voel die Gees van die Here dryf my om dit vir u ook te lees. Amen. I want my life to bring glory to the one who died for me. I want to live. I want my hands to fall and pray to the Lord every day. All the glory, I want my life to bring glory to God. I want the heart so warm and tender that is love and shine through. I want to be part of that splendor of what the Lord can do. In a world that's so dark, I want to shine like a star. My life to bring glory to God. To stand up like a mountain when I tell about His love, then fall down beneath the fountain that flows from above, and lift up the cross to the dying and the lost. All the glory, all the glory. I want my life
job. Broeder en suster, jy moet mooi luister na die woord van God. Dis in Deuteronomium 13 vanaf vers 5 opgestel. Maar die profeet of die man wat as 'n dromer optree, moet gedood word, want hy het afval verkondig van die Here julle God, wat julle uit Egipte land uitgelei het en jou uit die slawehuis verlos het, deur jou af te drywe van die weg wat die Here jou God jou beveel het om daarop te wandel. So moet jy dan die kwaad uit jou midde uitroei. As jou broer, die seun van jou moeder, of jou seun of dogter, of die vrou wat jy liefhet, soos jou eie siel, jou in die geheim verlok en sê, laat ons gaan en ander gode dien, wat jy en jou vaders nie geken het nie. Uit die gode van die volke wat rondom julle is, naby jou of ver van jou af, van die een einde van die aarde tot by die ander einde van die aarde, dan moet jy nie inwillig en na hom nie luister nie. Ook mag jou oog hom nie verskoon nie, en jy mag jou nie ontferm en niks om sy onwil wegsteek nie. Maar jy moet hom sekerlik doodmaak. Jou hand moet eers teen hom wees en om hom dood te maak en daarna die hand van die hele volk. En jy moet hom stenig dat hy sterwe, want hy het probeer om jou weg te drywe van die Here jou God, wat jou uit Egipte land uit die slawehuis uitgelei het. En die hele Israel sal dit hoor en vrees, en hulle sal nie meer so 'n verkeerde ding by jou doen nie. As jy in een van jou stede wat die Here jou God jou gee, en daar te woon hoor sê, deugniete het by jou opgetree en die inwoners van hulle stad verlei deur te sê, laat ons gaan en ander gode dien, wat julle nie geken het nie. Dan moet jy terdee ondersoek en naspeuring uitvra, en as dit die waarheid is, staan die saak vas, is hierdie gruwel by jou gedoen. Dan moet jy die inwoners van die stad sekerlik verslaan met die skerpte van die swaard, jy dit met die banvloek te tref, en alles wat daarin is, ook die vee met die skerpte van die swaard. En al die byt daarvan moet jy op die stadsplein bymekaar bring en die stad, en al die byt as voloffer met vuur verbrand aan die Here jou God. En dit moet vir ewig 'n pynhoop wees, dit mag nie weer opgebou word nie. Ook mag daar niks van die bangoed aan jou hand bly kleef nie, sodat die Here hom van die gloed van sy toorn kan afwen en aan jou barmhartigheid kan bewys en hom oor jou ontferm en jou vermenigvuldig, soos hy aan jou vaders met 'n eed beloof het. As jy luister na die stem van die Here jou God, om al sy gebooie te hou, wat ek jou vandag beveel, deur te doen wat reg is, in die oë van die Here jou God. Amen. Vir 'n tyd van vas en gebed wat ek deel van kon gehad het. 'n Mens vrees nie iets wat jy nie ken nie. En ek wil vandag elkeen wat met vrees loop, wil ek jou vandag help om van daardie vrees ontslae te raak. Want ons loop almal met die gedagte en met die vraag, hoekom? Ek hou daarvan wanneer ek bid, om my Bybel voor my oop te maak. Ek maak hom nie by 'n spesifieke plek oop, omdat ek voel, dit is waar hy moet oop wees. Ek maak net die Bybel, om die Engelse woord te gebruik, randomly, maak ek hom net oop. En gisteraan, terwyl ek gebid het en ek my Bybel oopgemaak het, en toe ek klaar gebid het,
dan kyk ek wat dalk op die waar ek my Bybel oopgemaak het, of daar iets is wat die Here dalk vir my daar wil oopmaak. En die Here het gisteraan vir my 'n skrif gegee, vir my daarop gewys, net om jou te antwoord op jou hoekom. Hoekom gaan dit in Suid-Afrika soos wat dit gaan? Hoekom nou hierdie pestsiekte? En die enige kan met my verskil, maar die woord is nie verkeerd nie. Ek staan op grond van God se woord. Jeremia 44 vers 23 sê, omdat julle rook laat opgaan het, en teen die Here gesondig, en nie na my stem, en nie na die stem van die Here geluister het nie, en in sy wet en in sy insettinge, en in sy getuienisse nie gewandel het nie. Daarom het hierdie onheil oor julle gekom, soos dit vandag is. Woensdag het die Here vir my weer eens 'n skrif oopgemaak, maar ek glo dis spesifiek vir ons gemeente. Ek vra net verskoning, want ek het nou my ander Bybel by my, en ek nou nie die een wat ek gehad het nie. Dis reg. God praat met Salomo, nadat hy die tempel gebou het. Toe hy dit klaar gebou het, toe verskyn die Here aan. En 2 Kronieke 7 vanaf vers 11 sê, en toe Salomo die huis van die Here en die huis van die koning voltooi het, en alles wat in Salomo se hart gekom het om in die huis van die Here en in sy huis te maak, voorspoedig uitgevoer het, verskyn die Here in die nag aan Salomo en sê vir hom, ek het jou gebed gehoor, en hierdie plek vir my as 'n offerhuis verkies. As ek die hemel toesluit, dat daar geen reën is nie, of as ek die sprinkaan beveel om die land af te eet, of as ek pes onder my volk stuur, en my volk oor wie my naam uitgeroep is, hulle verootmoedig en bid en my aangesig soek en hulle bekeer van hulle verkeerde weë, dan sal ek uit die hemel hoor en hulle sonde vergewe en hulle land genees. Nou sal my oë oop wees en my ore luister na die gebed van hierdie plek. So het ek dan nou hierdie huis verkies en geheilig, dat my naam daar kan wees tot in ewigheid. En my oë en my hart sal altyd daar wees. Ek eer die Here. Sal jy saam met my staan en die hande klap gee en hom die eer het sy woord. Baie dankie Johan, baie dankie Fransie. En dan heb je een mooie atmosfeer. Mag jy sy plek neem. Vanavond 6:30, 'n ontploffing in hierdie plein. Nou ek weet, dit is sekerlik moeilik om nou te besluit, maar ek wil vra dat u sal opkom of net vir my 'n boodskap sal stuur. Pastoor, ek is by die diens vanaand, sodat ek dan net die idee het dat ek dalk net kan laat weet, goed, daar's 'n afsnypunt, maar ek wil vra, moenie dat paniek en vrees u verjaag. Ons kom, ons sal gehoor gee, ek gaan nie my gemeente blootstel aan enige negativiteit nie, u kan in kalm waters kom. Ek sal u nooit blootstel aan die goed nie, met al die dreigemente wat daar is, maar ek dink ons het 'n goeie môre in die Here gehad. Wat dink jy? Sê my, wat dink jy? Hier is in ons kant. Dis vraag as die vanaand
gaan diens toe kom, dat jy net vir my net 'n boodskap stuur, of stuur vir my 'n duimreg, en met 'n getalletjie agter, dat ek net weet hoeveel, dan weet ek, kan ek, as ons nader aan die 100 kom, dat ons kan net laat weet, goed, nou kan julle nog 1 of 2 kom, en dan hierdie week sal ons dit uitklaar, nog net 100 op die perseel, die boodskap wat ek ontvang is, was dit sluit in die werkers op die perseel en so meer. Maar, volgende week, ons gaan die tent by broer sal my kom help, ek sal reël watter aand, watter middag, ons die tent opslaan, ons gaan hom so lang opslaan. En, daar is 'n baie groot vraag, wat aan die konferensie. Kom ek gaan vir u sê wat ek gedink het, nadat ek mooi gebid het. Ek gaan môreoggend die beddens in die wooneenhede inpak, ons gaan dit reg kry. Wooneenhede is skoon, gemaak hierdie week. Ons gaan dit voorberei, met die gedagte die konferensie gaan aan. Die susters het al reeds begin met voorbereiding. Met ander woorde, ons gaan, ek beloof u, as my God my gaan antwoord in hierdie saak, dat ons konferensie aangaan, sal die wêreld kennis neem. Ek het nog nooit soveel navraag gehad oor verblyf in Natal, uit die Vrystaat, uit die Kaap. Noem dit, pastoor, het julle nog plek vir ons wil konferensie toe kom. Al gevolg trek konferensie wat so gekyk, dis al wat ek bedoel. Wat dink u, hoe kom ons dit dan? Ek dink so. Maar ons gaan bid, hierdie week gaan die gebedstyd en die vastyd aan. Myself en die kerkraad gaan hierdie week ons kosteen kan toestoot. En ons gaan bid van 6 in die aand tot 9, enige tyd in dit. U kan al 3 ure bid, of u kan 1 uur kom bid. En ek wil vra, die ek sal ook wees, die musiek sal speel, ons gaan sommer reguit bidkamer toe, dis makliker, dis meer kompak. En wanneer die itemme oefen, Dinsdag, Donderdag, dan weet ons, dat ons gaan regdeur, gaan ons bid. Ons gaan nie Woensdag aand georganiseerde bid hier hê nie, u gaan inkom, u gaan saam met ons kom bid. En ons gaan bid vir uitstorting van die krag van God se Heilige Gees. Ek dink ons moet net die goed reg kry. Ek bid nie omdat ek bang is nie. Miskien moet ek dit anders bewoord. Ek is bang, ja, baie, vir wat die Here gaan doen, met al die chaos. Daarvoor is dit bang. Maar bang dat die Here my nie gaan antwoord nie, daar het ek nie 'n vrees voor nie. Ek wil net vinnig vir u sê, dat die Here het ons so geantwoord, met goed wat gekom het vir die konferensie, dat dit vir my onmoontlik is om te verstaan, dat God al die goed doen, net om vir my te sê, die konferensie kan nie aangaan nie. Hoe die Here dit gaan uitsorteer, weet ek nie. Maar ek het vanmorgen soveel planne daarvoor gekry. Ek weet nie of hulle self weet nie, maar jou agtererf is amptelik vanmorgen uitgegee vir 50 mense, ons gaan 'n tent daar opslaan. Nick het gesê, ons gaan by die konferensie, sommer die karavane so in te skuif, ons sal 'n kragopwekker daar aansit, dat die ligte sal trek. En toe sê hy, as toe die man, wie behoort by, toe sê ek aan André, toe sê ons vast maar verander en skuif al, ons sterk manne daar, skuif al uit troos, en vraag of daar nie ook 'n klomp kan sit nie. Met ander woorde, daar is planne. Toe kom een broer verby en hy is baie bekommerd. Hy sê, wat gaan jy maak met die etes? Hy sê, nie, ons gaan kelners hê. Hulle gaan die kos oordra en uitdra. Met ander woorde, daar is planne, maar ek glo die Here, as jy saam met my kom bid die week, ek het verlede week baie van die gemis, om saam te kom bid, en ek glo hierdie week gaan dit makliker wees, dus hoekom ons nou hierdie week ook aangaan, nie om iets aan die bid te kry nie, maar omdat ons gaan bid, ons gaan die Here soek, as ek eendag voor die Here staan, en die gaan die Here nie vir my sê, kom bietjie hier, staan jy dat nie praat, het gaan jou aan. Hoekom het jy nie gebid toe ek vir jou gesê bid nie? Hoekom het jy nie kom bid die daar uit crisis was nie?
dan gaan ek sê, Here het U aan my misgegee. Ek was daar elke dag, elke aand. Nou ek nooi U om saam met ons te kom bid. Kies 'n dag wat U gaan vas. Stoot die kos en kan ons het nie Daniel vas en daar is soms stories, broers. Dit is net een ou wat niks gehad het op te doen te dink en dit uit. Vas is net met water. Ek het so groot geword. As jy wil die eet, gaan maar sende water toe. Maar los hierdie snaakse goed. In elk geval, as Daniel se vas 'n vas was, moet jy van hom af wegbly. Want na 10 dae, toe sal 'n volk van figuur. Gaan lees dit. Daai ouens wat hom geskryf het, nie dit vir jou vertel nie. Pas op as jy op Daniel se vas gaan. Jy kom net so dik aan die kant. Jy moet gaan, broers, jy moet wakker wees, dis leeuwêreld waarin ons beweeg. Ouens maak geld met die kind van die Here uit. Ons het gekom met water. Soek die Here met water. En ek drink my nie dood aan water nie, vas, maar ek noem dit maar net vir u, as jy met my wil daaroor praat, u is altyd welkom om oor dit te praat, dis my ondervinding. En dan al wat ek net kan sê, ek wil het wees, u kan het gaan lees in Daniel 1, is toe hulle op die groente die eet is, en hulle toe hulle terugkom, toe is hulle figuur voller en ronder, die wangetjies, die goeie wangetjies, die mooi poffer. Ja, net so mooi poffer van dat daai ou somme sy vinnig so druk en sê, nee, julle kan voor die koning verskyn. Nou as jy so wil lyk, gaan op Daniel se vas. Maar as jy die poorte van die hel wil skit, gaan op Jesaja 58 se vas. Mag die Here sê, terwyl jy net so sit, gaan die hofmeesters op die wag vir die 10, dis die offergawes. Hulle gaan vir ons musiek maak, want lyk my ons